En François, ons volgende gas. Ja, zelfs met dokter Kobus Rooi, psychiater en ook lid van die Suid-Afrikaanse Vereniging van Psychiaters. Dit is hierdie maand Geestesgezondheidsbewustmakingsmaand en ons gaan meer daarover gesels en bij hom uitvind. Kobus, goeiemorgen, baie welkom. Baie dank. Nou, kom ons spring sommer weg, Kobus. Hoe ernstig is die toename van geestesgezondheidsgevallen in Suid-Afrika? Menende nou met COVID en al die siektes. So, ek denk dit is belangrijk dat ons, as ons sê geestesgezondheidsbewustmaking, geestesgezondheid is nie los van gezondheid nie. As dokters sê ons die geestesgezondheid lê in die brein en die brein is deel van die lichaam. So ek denk dit is baie belangrijk dat ons besef geestesgezondheid is deel van jou algemene gezondheid. En met COVID is daar regte toename in geestesgezondheidsiektes. Hulle sê die herstelkoers van COVID is 95%, maar dit is nie waar nie, want baie mense het na COVID of selfs net met COVID in die omgeving skielik geestesgezondheidsprobleem. Ek wil sê, is daar in pakkie so 'n bietjie van die eerste ding wat in my kop opkom, as mens vat sosio-ekonomies. Jy weet, ons praat baie, jy sit ons nou weer, jy weet, dit is iets wat jy bewus van is jou hele lewe lang, en COVID het ou, jy weet, jy het financiële stress gehad, en jy het sekere goeders wat 'n trigger was. Maar as jy nou ewe skielik beperk was vir so lank wat ons was, en jy bly nou cinema in 'n informele nedersetting, en jy is beperk tot ewe skielik 8 mense in hierdie ding, dis heeltemal 'n ander uitdaging sielkundig as wat ek het. Dink jy dit het invloed gehad? Oorlijke vraag. Die belangrike ding van, en dit is interessant, baie mense sê, die inperking het eindelijk hulle geestesgezondheid bevoordeel, dis lekkerder om van die huis af te werk. So dit gaan alles op wat ons noem resilience. Nou, hoe kan jy cope met hierdie type goeders? Die mense wat gelukkig is by hulle huis en ingeperk is in hulle huis, het eindelijk beter gedoen, maar dan is daar baie mense, en ek weet nie net of het met armoede en rykdom te doen het nie, ek denk daar is baie mense wat goeie sosio-ekonomiese omstandighede het, maar wat akelige omstandighede by die huis het. Maar ek denk regtig hierdie inperking het bring nuwe challenges in jou lewe, en dit het hang af hoe jy daarmee kan hanteer. Maar ek dink dit hang ook seker af van persoonlikheid. Nee, party mense het nie 'n probleem om in 'n klein kamertjie te wees en vir hele maand daar te wees en niemand te sien nie. Ander mense, soos ek, sal dit nie maak. Ja, jy is 'n sosiale dier. Precies. So, mense hou toch daarvan om mense te sien, en ek dink dit hang seker nou af van ouens se persoonlikheid. Maar wanneer, Kobus, raak dit 'n probleem? Dat as mens sê, goed, hierso is stress en stressverwante issues wat 'n mens beleef. Wanneer raak dit 'n issue, kan een mens amper sê? Ja, so, ek dink mens moet, ons praat altyd van 'n balans. So mens moet amper dink aan 'n skaal wat soos 'n balans is, en die oomblik wat die balans tussen stress en jou manier om dit te kan hanteer, terwyl as daai balans te skeef is, dan raak dit 'n probleem. En selfs, mens moet net dink aan fisiese siektes, is precies die selle. Wanneer daar 'n challenge op jou lichaam is wat te sterk is vir jou lichaam om te hanteer, dan raak jy fisies siek. So geestesgezondheid is amper dieselfde. Wanneer daai stres op jou geestestoestand te erg is, dan raak jy siek, dan breek daai balans. En dit is hoekom ons praat, ek praat nou van die Engelse woord resilience, so dit hang af hoeveel resilience jy het om te kan hierdie goeders hanteer. En party mense het min stres oor en hulle kan dit nie hanteer nie. Party mense het baie stress oor en hulle hanteer het tot op 'n punt. Ja. Maar die oomblik wat jy begin siek raak en simptome toon, dis wanneer ons sê dit raak 'n probleem. So as ons sê die siektes wat deur COVID veroorsaak word, ons sien 'n groot toename in angsversteurings. Ons kan praat oor wat angs aan jou liggaam doen selfs, depressie, en dan slaaploosheid. En ek dink as stress slaaploosheid veroorsaak en jy slaap nie goed nie en jy rol heel nacht rond en jy voel moeg as jy opstaan en jy skrik wakker in die nacht, dan bring het ook op jou gewone gezondheid probleme. So as mense nou praat oor dit, want ek wil sê, jy weet, een persoon het angst, as jy weet, met in die inperking, ek het die angstigheid ervaar. Jy weet, en as dat sê nou maar, dit kon nou finansies wees, dat hou besef, ja, maar wat gaan nou aan, of as jy nou een muzikant is. Nou, angst kan oorsit, ek weet nie, in angst aanvallen, dan besef jy, jy is moeilikheid. Jy is miskien bietjie depressief, maar ewe skielik kry jy selfmoordneigings. Of jy raak agressief as gevolg van iets anders. Ewe skielik het jy op jou vrou gegil, soos nog nooit tevore nie, iets manifesteer. Is dit waarvoor 'n ou moet uitkyk, as jy besef, hierdie stress raak nou te veel? Jy manifesteer in iets wat jy al verras is in jouself. Ja, ek dink,
ons sê dit altijd vir patiënte ook om daarna te kyk. Angst is eigenlijk een normale reaksie. As jy in die straat loop en skielik is daar 'n leeu wat op jou afstorm, dan gaan jy sekere paniek simptome toon. Maar dit is normaal, want jou liggaam maak homself gereed om te veg of te vlug. Maar as jy kroniese stres het, en jy het kronies daai toestand op jou liggaam, dan kan jou liggaam dit nie hanteer nie. So die fysiese simptome wat jy kry is hartkloppings, voel of jou maag in 'n knop trek, jy sweet, jy is bewerig, en jy sukkel om asem te kry ook, en jou mond is droog. Die hele tyd. So as jy daai simptome kry, en jy het iets wat jou 'n paniekaanval gee, of iets wat jou angstig maak, dan verstaan jy dit. Maar as jy die hele tyd so voel, dan moet jy self sê, nee, maar dit is nie meer 'n goeie ding nie. En jou liggaam is gaan gereed daarvoor, om vir 5 minuut of so angst te kan hanteer in dit, maar as jy het vir ure met die angste, dan begin jou liggaam daarop reageer. Ja, dat is al een probleem. Kijk maar, ek noem het altijd, as jy nou kroniese angst het, omdat die mense se geld steel, ek noem het krion kronies. Oeh! Jy verstaan, dit is om jou eie skuld. Jou alliteratie is fantastisch. Die krion kronische angstaanval beteken, jy sê te skelm. Maar dit is net my opsomming, maar ons gaan nou hierna verder praat met die kenner, moet nie vir my luister nie, dit is nou eerst tyd om ingeskakeld te bly, en dit is vir jou 7 uur nuus weer en verkeer. As jy net ingeskakel het, ons gesels vanoggend met dokter Kobus Roo, psigiater, ons praat oor geestesgesondheid, want dit is ook geestesgesondheidsbewismakingsmaand, 35 letter woord, groot woord, groot kwesties. As ons net nou kyk, dokter, welkom weer, eens. Dankie. Nou, soos hulle sê, post-traumatic stress. Mense wat voor die tyd, jy weet, en dan met die lockdown van ons was, kan dit vererger het, as hy voor die tyd al moet goed gesukkel het? So die term post-traumatic stress beteken, jy die trauma beleef voorheen in jou geskiedenis. So, ek meen, daar is baie mense wat trauma in hulle kinderjare beleef, en dan onderdruk hulle dit, en hulle vergeet daarvan. Ons het in die tyd van prescriptie, wat baie mense weermag toe was, en oorlog toe gaan, mense gesien wat 10 jaar nadat hulle uit die oorlogssituasie uitkom, skielik op 'n motorongeluk afkom, en dan skielik is daar iets wat hulle assosieer met die trauma wat hulle beleef het, en dan skielik begin al die stress weer. So post-traumatic stress beteken, jy het 'n vorige trauma beleef, wat jy onderdruk het, en nou is daar enige iets, dit kan 'n klein dingetjie wees, wat jy assosieer met die trauma, en dan skielik kom al die symptome van die trauma weer na vore. En jou reaksie op die trauma wat nou gebeur het, is oordadig, maar is omdat dit iets is wat al lang al in jou brein opgegaar het. Hoe lang kan en dit is nie bepaalbaar nie, maar dit kan selfs 30 jaar later wees, dit kan 3 jaar later wees, dit kan 3 dae later wees. Maar dit kan iets wees wat jy heeltemal vergeet het amper. Ja, wat die, ja. Hoe weet een mens in so'n type geval, want ek denk baie keer word een oplossing tot een stressverwante kwestie gesien as onderdruk dit en ek het moes nou daarmee gedeel. Maar hoe weet ek, wanneer is ek bezig om dit eindelijk net te onderdruk en wanneer is ek juist bezig om die kwestie aan te spreek op die rechte manier? So, in die oude had Freud gepraat van verdedigingsmechanismes. En ek denk ons allemaal het verdedigingsmechanismes. So verdedigingsmechanismes is goeie goed om mens te help om te cope met die lewe. Daar is baie mense wat een stressvolle situasie onderdruk en wat helemaal vir die rest van sy lewe cope daarmee deur dit te probeer vergeet. Daar is selfs ouens in die oorlog, in Israel is daar baie mense wat navorsing gedoen het oor posttraumatiese stressversteuring en gesê het, jy moet nie binnen die eerste 6 maande van een trauma hierdie goeders opkrap nie. Jy moet mense toelaat om dit te kan onderdruk. En daar is net een klein percentage van die mense wat die stress onderdruk, wat later gaan posttraumatiese stressversteuring ontwikkel. So die aanvanklike behandeling van die stress is, as jy dit wil onderdruk, as jy in 'n aardbewing is, as daar groot trauma is, en jy onderdruk het en jy gaan aan met jou lewe, dan is dit goed vir jou. Maar as jy dan skielik 'n stress situasie kry, en jy het 'n oordadige reaksie, en jy kry die symptome van posttraumatiese stress, dan gaan sien jy, as sielkundige of as psigiater, baie van die behandeling van posttraumatiese stress is ook sielkundige behandeling. Want dan moet mens teruggaan in jou verlede en probeer achterkom waar kom die stress vandaan. En dan noem hulle dit systematische desensitisering. Sorry, dit is ook een lang woord. Maar met andere woorde, jy moet stadig die situasie weer herleef en dit op een ander manier in jou brein stoor. Dat jy kan cope. Maar is dit nie op zichzelf baie traumatisch nie? As jy weer so'n situasie moet herleef. Traumatisch, ja. Baie mense wat sielkundig is gaan sien, en
Dis 'n groot fout wat mense maak. Hulle gaan sien 'n sielkundige 1 of 2 of 3 keer en dan sê hulle nee, dis nie vir my nie, dis te erg. Ja. Want sielkundige behandeling in sigself kan traumaties wees. En daar moet mense dink dit is 'n jarelange proses om deur sielkundige behandeling te wees. Ek sal toch wel weet, baie mense, ek weet, een vriend van my is in die farmaceutische bedrijf, en hy het gesê, hulle maatskappy het vroeger jaar, hy weet, meer gespecialiseer in asma behandeling, en op stadium het hulle heeltemal oorgegaan na angstmedikasie, want dit is net so algemeen deesdae, dat ouens allemaal op algemene angstmedikasie is. Is dit nie te makkelijk om 'n pilletjie voor te skryf nie, Kobus? Is dit nie dan makkelijk vir 'n dokter of 'n GP om te sê, weet jy wat, jy ervaar angst, kom ek geef jou iets om rustig te raak. Wanneer word jy gediagnoseer met angst of dan met geestesversteurings situasie? En wanneer is dit maar net iets waarmee jy maar moet koop? Die belangrike ding is weer om daai ding te vat wat ek praat van die balans tussen resilience en stress. Mm. En jy kan nie algemeen sê elke mens kan soveel angst vat nie. Dit hang van jou as persoon af. En ek dink dit is 'n gesprek wat tussen jou en jou dokter is. Is dit gesonde angst of ongesonde angst? Mm. Ek meen, as jy 'n atleet is, wil jy 'n bietjie angst hê, want as jy daar staan in die wegspringblokke, bou jou adrenaline op en daai adrenaline wat opbou, bring eintlik jou performance verbeter. Mm. Maar as jy kroniese angs het, is dit sleg vir jou liggaam. So, mens moet nie... Maar kan een huisdokter... angstpilletjes voorskryf? Huisdokter kan angst diagnoseer. So, dit hoef nie gedoen te word deur 'n psigiater nie. Ek dink die eerste persoon wat jy naartoe gaan, is die huisdokter, en hy sal verwys na een specialist, as hy voel dis nodig. Hmm. Ek dink die belangrike ding met angst is, baie van dit, en dit is hoekom ek gesê, dis 'n normale reaksie. Hmm. Dis 'n normale reaksie, maar as dit te lank aanhou, kan dit tot siekte lei. Ja. En dis weer daai balans wat jy moet kry. Sê nou maar, jy gaan na begrafnis en iemand gaan dood. En jy gaan dokter toe en sê, dokter, ek kan nie met hierdie grief deel nie. Gee net vir my pilletjie. Dan kan die dokter vir 3 dae vir jou pilletjie gee, dat jy net hier die begrafnis kom. Maar hy moet nie vir jou vir 2 weke pilletjie gee, dat jy die hele tyd uitgepas is nie. Jy moet deur van die angst en van die... Moet jy werk. En daarom is die behandeling ook nie net pilletjies nie. Hmm. Ons sê psigiatriese behandeling is biopsigosociaal. So dit is baie keer 'n span van mense wat jou behandel. Jy moet goeie lewenskwaliteite aanleer. Jy moet pilletjies drink en jy moet jou mental disorder behandel deur 'n sielkundige te sien. So dit is 'n hele span mense wat jou behandel en dit is 'n lang proses. Ja, en ek dink dit is 'n algemene ding om te weet. Jy weet, jy word verwys. Ja. Jy weet, dis so 'n spesialistveld. Mm-hmm. As ek nou vat, my vriend wat psigiaters is teenoor net iets wat nou 'n ding moet demp of wat ook al. Jy kan nou vinnig ietsie verskok kry, maar jy weet, nou het jy regtig hulp nodig. Presies. Dat is dokter Kobus. Mm. Ons sê ons lysie is reg. ek gaan ietsie vir jou kry. Ek het vir jou 'n pilletjie uitgedink. Het jy... Maar gaan een verrassing wees. Ach nee, hier gaat ons alweer. Sterker. Sterker pilletje. Ja, gaan vir jou geest. Jy gaan, houd op. Maar ons gaan nou verder gesels. As jy ook enige vraag het oor psychiatrie, kan jy vir ons op WhatsApp of Facebook, maar bly ingeskakel, want hier is nog 'n hele paar vraag en vooral oor hierdie angst. Mm. So ons gesels met Dr. Kobus Roo, psigiater. Ons het hom nou lekker hier bespreek. Ek wil hoor, en ek dink Dr. Kobus of hy daar al, en vooral in die laaste jaar, of julle dit kon gesien het, dat jou familie moet, ken jy moet jou op jou beste. Weet, as jy nou lang getrouwd is, of jy bly saam met mense, nou die ewigskielik was jy in hierdie inperking, laat al goed uitgekom het waar 'n vrou van 'n man sal sê, maar ek ken nie daai van jou nie, of anders daarom, of selfs 'n kind wat sê, mama, hier is nou fout. Of mense baie meer uitgekom het om te sê, ek het nou ewigskielik, is hierdie goed gebeur, wat hierdie, want daar was 'n angstigheid, 'n landswaaie angstigheid, met COVID. Het julle dit ervaar, dat mense meer eerlik daar was, en net na die tyd uitgekom het en gesê, nou, ek kort hulp, het 'n probleem? Ja, ek dink dit is een probleem met geestesgesondheid, is 'n stigma wat daar aan kleef. Nou, ja. En baie mense... Ek dink daar is baie meer bewusmaking nodig, laat mense sien wat is die tekens van geestesgesondheid en laat mense besef, geestesiekte kan selfs fisiese simptome veroorsaak. Want ek dink dit is baie keer wat mense angstsymptome kry, maar dit word in jou liggaam gemanifesteer, so jy gaan kort dokter toe met maagpyn of kopseer of nekspierspasma of kan nie lekker asem kry nie.
So die eerste ding is wat mense dink is jy kan fisiese manifestasies kry en jy gaan dokter toe en gelukkig die algemene praktisyns is opgelei om te kan sien as ons nie iets fisies kry nie, moet ons dink aan angs. En dan kan hulle vir jou sê, hoorie, dit is dalk angs. As jy daai simptome het en jy dink, maar dis nie siek genoeg om dokter toe te gaan nie, want my maag is kort seer en dan is my kop seer, maar ek is nog nie so siek om dokter toe te gaan nie. Ja. Angs is 'n siek genoeg toestand, so jy moet dalk dokter toe gaan, laat hy net kyk na al daai goeders. Is dit, help dit om, hoe kan ek sê, die medikasie, onderdruk dit nie net die simptome nie? Jy kom nie noodwendig by die wortel van die kwaad uit. En is dit waar psychiater dan inkom te sê, goed, maar kom ons kyk waar kom die angst vandaan, as wat mens net jou hele lewe lang een type van een kalmeerpil drink? Goed, so ek dink dit is belangrik, mense praat altyd van psychiatriese pille asof het een pil is. Daar is verskillende types pille, nee. So selfs, ek dink, ek kan nie vir jou presentasie gee nie, maar groot presentasie van mense wat bloeddrukprobleme het, kom hulle nie, hulle weet nie wat die oorsaak nie. Hulle gee vir jou bloeddrukpilletjie vir die rest van jou lewe en dit keer dat daar nie verdere komplikasies kom nie. So daar is sekere psigiatriese pille wat ook voorkom dat jy verdere komplikasies kry. So die groot verskil is angstpilletjies is benzodiazepine. Benzodiazepine werk op dieselfde reseptore as alkohol. So dit is nie 'n goeie ding om vir die res van jou lewe 'n benzodiazepine te kry nie, want jou liggaam raak later verslaaf daaraan, hy bou 'n weerstand op en dit werk nie meer nie. Maar jy kan 'n antidepressant kry soos 'n SSRI, wat nie verslawend is nie, wat die onderliggende angst die hele tyd behandel. So ons behandel angst ook met antidepressante, en as jy een antidepressant 'n dag drink, dan is dit soos 'n bloeddrukpilletjie vir die res van jou lewe of vir 5 jaar, om te keer dat jy uitbreking van die angst kry. Ja. Jesus sê ek boodskap, ons kan dit anoniem hou, ons is gekaap in 2004 en dit het nooit regtig helemaal weg nie. Daar is op hulle geskiet en een is raak geskiet en as iemand nou nog te vinnig na ons motors toe loop, dan raak ons vir 'n paar oomblikke paniekerig. Jy weet, en dis nou, vat nou hierdie, ons praat nou hier van 17 jaar. Weet, en, maar sal so'n persoon, sal jy vir so'n persoon sê, weet nie, maar iewers moet daai vrees ophou. So dis onderliggend eintlik posttraumatiese stres. Ja, dit is na 17 jaar moet dit nie meer gebeur nie. Ja. So, dit is posttraumatiese stres, ja. En mens kan dit behandel. Die een ding is, hulle sê Suid-Afrika is eintlik 'n moeilike land vir behandeling van posttraumatiese stres. Ons is seker nie die enigste land nie, daar is ander plekke ook. Maar ons is 'n land waar daar kroniese stres is. So geweld is kronies in jou omgewing. So dis baie moeilik om geweld uit te skakel. Nou, dis die hele tyd in jou onderbewussyn. Dis die hele tyd in jou onderbewussyn. En mense met posttraumatiese stres word kort herinner daaraan. So dit is 'n baie moeilike behandeling. Maar mens kan behandeling kry vir 'n lang tyd om dit te help. Is daar 'n manier wat ek my liggaam en selfs my verstand, emosies kan bou om op so'n plek te kom dat ek meer stres kan hanteer? Ja, so die woord, ek kry nie die Afrikaanse woord daarvoor nie, maar resilience is 'n baie goeie woord. Ja, en dis die een ding wat as jy psigoterapie kry, die ding is, mense kry resilience deur goeie kinder en veilige kinderdae te hê. So hoe veiliger jou kinderdae was, hoe gelukkiger jy in jou kinderdae het, hoe meer resilience het jy. Maar mense wat trauma in hulle kinderdae gehad het, het baie minder resilience. Maar as jy dan 'n sielkundige gaan sien, en ons praat van behandeling vir 2 jaar of langer, dan kan jy daai resilience opbou. En jy kan jou kognitiewe, sielkundiges praat van kognitiewe strukture, die manier hoe jy na die lewe kyk, kan jy verander om aan te pas by sulke stresvolle omstandighede. Daar's hoop. Is nog 'n vraag wat sê, bespreek asseblief uitbranding as gevolg van langdurige werk wat dan kan lei tot depressie. Dis so interessant, oormoeg, oorwerk. Jy en miskien is jy glad nie eintlik depressief nie, jy is oorwerk. Oorveerkragtig is resilience. Jy stuur iemand nou op WhatsApp. Wat 'n mooi woord. Veerkragtig. Vir my voel dit vir my dis iets wat in jou motor is. Hierdie motor is ongelooflik veerkragtig. Jy kyk hoe vat jy die grondpad. Dis vir dit my. Dis maar die grondpad van die lewe wat jy moet tref. So, dis precies, dit is kragtigheid. So dis daai vraag dan. Uitbranding wat jy miskien dink is depressie, maar eintlik is dit oorwerk of oormoeg. Maar die ding is, uitbranding kan tot depressie lei. En ek dink uitbranding is ook 'n tipe van depressie. So dit is die belangrike ding wat ons sê, die liggaam en die gees en die brein en die liggaam is aan mekaar gekoppel. So as mens stres, gee jou brein boodskappe aan jou liggaam en streshormone word afgeskei.
die chemikalie wat jou lichaam afskry is adrenaline en cortisol. Ja. En ek meen, ons het allemaal al sulke situasies beleef wat jy erge angst beleef in 'n situasie. Dan skry jou lichaam adrenaline af. En daai adrenaline geef jou fysiese simptome. Jy voel naalde en spelde. Baie keer voel het of tyd stadiger is, so dit kan selfs jou brein beïnvloed. Maar as jy kronies stres het en jou lichaam skry kronies hierdie goed af, dan bring het skade aan jou brein. So kroniese stres en burn-out kan uiteindelik breinskade gee wat 'n geestesiekte veroorsaak. Dankie Hendrie, jy net aangeskakel het. Groot ontbyt, Groot FM 90.5 en kyk net. En ons gesels met Dr. Kobus Roos, psigiater en hy is ook lid van die SA Vereniging van Psigiaters en ons gesels oor geestesgesondheidsbewusmakingsmaand. Is 'n veerkragtige woord. Gelukkig is nie 'n kragwoord nie. Maar baie welkom weer, dokter. Ek wil vinnig hoor, die algemene verkeerde maniere om angs en depressie of hierdie goed te hanteer. Ek dink ontkenning is een. Ons, daar's 'n stigma, ek stem 100% saam. Ek dink in Amerika is dit lekker. Jy het jou terapeut, dis 'n normale ding. Jy sien iemand en dis eintlik moet ons almal iewers, dink ek, iewers in 'n jaar net gaan sit met iemand. En gesels by ons, die oomblik as iemand dink jy's by sielkundige en ek kan nie verstaan hoekom daar stigma daar is nie, want dit is net normaal. Maar wat is die van die foute, wat mense sê, die verkeerde manier om jy nou dink, jy gaan jou eie angst nou weer uitsorteer of depressie. Ja, so ek meen die belangrikste een is wat mense, ons noem het selfmedikasie, maar mense doen selfmedikasie en omdat alcohol werk op GABA reseptore, wat eindelijk die reseptore is wat jou angst behandel, so alcohol aanvankelijk werk vir angst, maar later raak jou lichaam verslaaf van die alcohol, so dit maak die probleme net erger. So een probleem is, mense begin selfmedikasie toepas met alcohol en later verslaaf van alcohol en dan kry hulle al die ander probleme van psigosociale probleme en alkoholisme en so aan. Dan kan mense ook, party mense doen selfmedikasie met pynpille, want pynpille bevat codeïne. Codeïne word omskep in die lichaam na morfine, dieselfde as heroïne. So heroïne word ook na morfine omskep. So as jy pynpille drink om jou angst te behandel, is jy eintlik op heroïne. En partij mense sê hulle kry kroniese hoofpyne, maar dis eintlik angs of spierspasmas wat hulle het, dan drink hulle 6 pynpille elke dag, en op die oënd is hulle verslaaf aan pynpille, en die angs word net al hoe erger, en hulle vererger in die situasie. So middels is een baie groot probleem. Ja, en, so jy moet nie dit gebruik as jy nie weet hoe om dit te gebruik. Precies. Ja, verseker. En dis nou nie een gratis, wat sy naam sessie, om al die raad te kry, want jy wil nie naar die psigiater toe gaan, nie, maar van dit is interessant. Ek gaan nou nie van die middels noem nie, want ek dink, dit moet net toe sê, mys nou iets, en dan wil iemand jou nou hoofd toe vat. Maar iemand sê, hulle was 3 weke in ICU, verlede jaar, en sy het nou een middel gekry, vir amper 2 weke, en sy kan glad nie onthou nie, maar sy kry terugflitse van hierdie middel, wat baie, en het was baie stressvol. Is dit nou maar net miskien een middel? Terugflitse van die situasie, seker. Ja, maar sy kan glad nie onthou nie, so die vir een pil wat baie sterk is. Maar is dit een gesonde ding, kijk, ons het gepraat oor posttraumatiese stress. So, mense kan posttraumatiese stress kry as jy in 'n bomontploffing was, en nou was trauma, en later kry jy assosiasies daarmee. ICU, post-ICU stress is ook 'n baie algemene situasie. So die situasie in ICU op sigself, nie noodwendig die pille wat jy daar kry nie, maar die feit dat jy heeltyd onder verdowing is en kort wakker word, jy hallucineer so half, mense gaan dood om jou, dit is 'n baie stressvolle situasie. So baie mense, nadat hulle in 'n ICU was, ontwikkel posttraumatiese stress, wat ook behandel moet word. Vooral as jy daar geïntubeer was ook, nee, want dit is traumatisch om net met die pijpe in jou mond ook te lee. Dis Marianne, sê dit my, jy is dom, jy nou, nou, die sê nie dit nie. Sy lag het van my, dit is 'n toestand, delirium. Ek toch is een pil. Sy delirium gekry. Ek is net as een delirium pil, hulle gaan ons hoofd toe vat, soos veerkrachtig. Dis ek om ons die kennis in kry. Ek sê, maar nou dink ek ook, wat is die woord delirium? Wel, dit klink vir my soos Amerikaanse band. O, is dit? Ja, we saw delirium this weekend. Dit is een Belgische bier ook. Ek sê, Marianne, hou op drink. So, moet nie 3 weke delirium drink, het jy nie kan onthou nie. Ja, ok, so, dit is een toestand, maar dit is precies, en nou dink, vraag van dit, want ICU, mense is verskriklik getraumatiseerd, ons het, jy weet, daar is te veel mense wat ek nou ken, wat so lang het, jy dink, ek gaan dit nie maak in die hospitaal met COVID, die familie, maar nou dink ek specifiek, mense het gevou, hulle babiekies was gebore in COVID, so jy het een ma wat met
nageboorte depressie kan sit, maar ewe skielik is sy alleen daar. Daai pa kan nou is met die geboorte, maar hy kan nie daar kan besoek nie. Is daar probleme al van dit? Ek kan dink dit moes goed trigger. Nee, ek meen nie net babietjies wat gebore is, maar enige iemand wat siek is in 'n isolasie is 'n baie traumatiese situasie. So ek meen hulle het allerlei maniere probeer uitdink hoe kan ons mense nie isoleer terwyl hulle so siek is nie en hoe kan ons die families nader aan die mense bring? So dit ek meen die beste wat hulle maar doen is dat jy screen time met mekaar deel en so aan, maar jy kan nie met jou babietjie seker op die iPad communiceer nie. So dit is traumaties en ons gaan dalk later in daai babietjie se lewe sekere goeders optel. So die eet. Ek weet ouens sê altyd jy moet kafeïn vermy en moenie te veel sjokolade nie, nie koffie nie en al hierdie dinge. Speel dit regtig so groot rol? Dit speel 'n baie groot rol want dit is weer kafeïn en al daai stimulante. Kyk, mense senuweestelsel is mos simpaties en parasimpaties. So die simpatiese senuweestelsel is die ding wat jou opwek en die veg of vlug reaksie regmaak, maar dit gee ook angs. So enige stimulant wat jy drink wat jou simpatiese senuweestelsel aktiveer, kan angs ook veroorsaak. Wat aansluit dalk miskien by regte dieet, baie mense gaan oor na ek probeer al hoe meer oefen, maar dan het jy ook daai ding van oordoen. Wanneer gaan ek weet wanneer ek besig is om te probeer oorkompenseer vir iets wat eintlik deur 'n professionele persoon behandel behoort te word? Ja, dit is baie moeilik want party mense is baie suksesvol omdat hulle so obsesseer oor 'n ding. Ek dink iemand wat oorkompenseer kry 'n gevoel van ongeluk, né? As mens iets doen en as jy goeie sportmanne sien, dan sal hulle almal sê ek doen dit omdat ek dit geniet. So as jy iets geniet en jy spandeer baie tyd daarmee, dan dink ek nie dit is verkeerd nie. Maar as jy voel of iets jou jaag en iets dryf jou, dan moet jy vra wat is dit wat my so jaag? So wat is die intensie? Hoekom doen ek dit? Daar's definitief iets wat my jaag. Daar hoef ons nie eers te wonder. Jou vrou? Nee, daar's definitief nee, daai baie groter. O, hoender. Wat kan nee, ek het nie dit besef. Ek dink ek gaan nou 'n ys toe. Hoorie, dokter, ek wil hoor. Kan mens jouself, weet so, ons hierdie veerkragtigheid, goed wat jy kan doen om jouself te versterk. En veral dink ek as jy al klaar beter is. Sê maar jy was kom uit behandeling en jy's nie op sterk goed mee nie of wat ook al en selfs iemand wat nie vir behandeling was nie, goed wat ons hoor nou, gesond eet, gesond leef, al klaar kan help. Maar is al goed om hierdie veerkragtigheid vir die langtermyn vir onsself makliker te maak. Praktiese goed. Ja, ek dink die oefening is 'n goeie ding. Matige oefening is 'n goeie ding. Gesonde leefstyl, eetgewoontes en dan ook ontspannings. Ons sê altyd vir mense jy moet jou dag in 24 uur in 3 deel. 8 ure vir slaap, 8 ure vir hardwerk en 8 ure vir ontspanning. Daai ontspanning meen oefening, gesond eet en goeie soos yoga, ontspanningsoefening, meditasie, enige so iets. So jy het elke dag eintlik iets nodig om jou energie weer op te bou. En ek het al ook gehoor, dit klink snaaks, mense het, of het, wat jy nou ook al glo, jy weet soos 'n rusdag, jy weet die Sondag, maar dan pak jy jou Sondag ook verskriklik vol. En hulle sê ook, as jy afvat een dag so op 'n week, gaan jy amper net nodig om nooit op vakansie te gaan nie. As jy regtig rus op daai Sondag. So rus is ook maar belangrik. Maar wat nou as jy ontspanning drink is? Nee, ek jy, dit gaan ook nie poste. Geen kommentaar nie. Nie maar water, ek praat van water. Ek kom nie, ek sê daar's mos al hierdie stories wat sê een glasie wyn of een unit alkohol 'n dag is ook deel van ontspanning en dis goed. So as jy ontspanning drink is een unit 'n dag. Dis die antwoord. Dit is hoe groot moet daai unit wees? Jy kry van daai groot glasie wat jy kan 'n unit is 'n tot of een glas 150 ml wyn. Of hulle kan ook sê hierdie unit, hierdie huis unit, unit 5. Ons gaan nou van lag na verskriklike ernstige vraag. Baie vinnig, ons het 30 sekondes. Iemand sê net, haar seun het 4 jaar terug verdrink en sy sê die dokter bly al 4 jaar vir presies dieselfde meds gee. Stop mense dalk een of ander tyd met die antidepressant nie? Miskien 'n goeie vraag. Mense stop nie een of ander tyd met die antidepressant nie. Daar's 30% van mense wat op antidepressante land wat dit vir die res van hulle lewens gebruik. Daar's 60% van mense wat dit vir baie lank gebruik. So as die pil werk, dan hou jy aan met dit. As die pil nie werk nie en die dokter hou aan en aan met iets wat nie goed werk nie, dan moet mens vir 'n tweede opinie gaan. Fantasties. So lang maar af wat is haar situasie? Ja. Ek het nou baie geleer. Baie dankie. Baie dankie. Dit is nou, dit was nou baie insiggewende maandagoggend. Seker. Iemand het wel gesê jy nie 'n pilletjie wat jou hare kan laat groei nie, maar dit is heeltemal iets anderster. Ek gaan in die een werk. Ek
gaan zo'n billetje ook krijgen.